Ek dink die fokus maar ook vanoggend met die bietjie verduidelik van die boek is die konsep van 'n woordeskat, 'n vocabulary. En in die ek het so half van 'n gedigvorm het ek geskryf iets oor metafore van spiritualiteit in die Engelse weergawe en Francisca het dit vir my vertaal in Afrikaans. So ek het vir Francisca gevra om vanoggend ons daarmee te begin en net vir ons te lees. Die drie enige God doen nie die presiese selfde met almal elke dag nie. Die kerk erken 'n skandaal van besonderheid. God werk in die spesifieke besonderheid en in ontelbare metafore. Miskien is jy op 'n reis na 'n hemelse stad, op 'n reis in God in 'n labirint, op reis na buite, 'n pelgrim. Dit is Christus wat ons die krag gee om te loop en hy is self die pad. Hy is die herberg waar ons oornag en ook ons laaste eindbestemming. Miskien is jy besig om te bly in die wingerdstok. Trek jy lewenssap, laat jy jou wortels dieper groei in die lewe self in. Wees, word, woon. Miskien proe jy nou wat dit beteken om te sterf is om te lewe. Die Paasmisterie. Verloor jouself om jouself te vind, omhels al meer jou skadu, jou donker. Vind God wat jou vind, ander kan nie niks. Miskien sit jy in die duisternis, maar besef jy ook dit is lig. 'n ander tipe lig. En jy vertoef nou weer in hierdie wolk vir 'n wyle. Miskien is die lewe 'n kleurvolle karnaval, alles smaak en ruik en klink na die drie enige God, koesterende, jubelende, kloppende vreugde. Miskien is jy in stryd, 'n worsteling, word jy moeg, oorweldig, smag jy na die krag van die standhoudende liefde van God. Miskien het jy verdwaal en vind jy verrassend die ontdekking dat om verdwaald te wees heilig is, heilige grond. Miskien is jy op soek na wysheid en waarheid. Word jy nie versadig deur maklike antwoorde en leë beloftes nie, delf jy, ondersoek jy die woord en die woorde. Miskien leer jy nou 'n nuwe taal. Smaak ou bekende godstaal skielik niet, praat dit met vars, nuwe insig. Miskien dra die enigste woorde wat jy ken jou deur hierdie dag en die volgende een. Here, wees genadig. Christus, wees genadig. Here, wees genadig. Kyrie eleison. Miskien is jy liefdevol oorweldig deur die pragt van die Skepper en die skepping. Die ongetemde God wat smag na heling en heelheid vir die ganse geskape werklikheid. Saam met alle wysheid en insig het hy die misterie van sy wil aan ons bekend gemaak, volgens sy plesier wat hy in Christus uiteengesit het, as plan vir die volheid van die tyd, om alles in hom te versamel, alles in die hemel en alles op die aarde. Liesel, het is goed om saam met jou te lees vanoggend. Dit is nou 10 jaar gelede, sedert die verskyning van jou bekroonde debuutbundel, Ontmoeting met Heiliges. En soos wat ons jou ken, het jy eintlik hierdie afgelope 10 jaar voortgegaan om alles te doen wat jy nog altyd gedoen het wat vir jou lekker was en lewegewend. Maar my aanvoeling is dat dit 'n grondverskuivende dekade in jou lewe was. Al sou jy nog steeds aanhou te doen wat jy voor lief is, dan het jy meer hoorbaar en meer sigbaar geword.
Sedert die verskyning van hierdie boek, het jy wyd gepubliseer, het jy nog boeke geskryf, ook werksboeke, besondere begeleiding vir betrokkenheid en aktiwiteite in gemeentes en ander groepe. Jy het artikels van verskillende aard geskryf en hier is ons vanmôre by die bekendstelling van die volheid van alles, 'n woordeskat van spiritualiteit. Ons wil vir jou dankie sê en vir jou geluk wens, ook dat jy dit so kort op die hakke van die Engelse weergawe, Gathering of All Things, the Vocabulary of Spirituality, gedoen het. So, voordat ons by die boek kom ons gaan op 'n persoonlike noot. Vertel vir ons ietsie van Lisa. Nou ek kan baie vir ons van haar vertel, maar ek wil 'n spesifieke vraag aan jou vra. As 'n mens nou kyk na jou storie, en ek gaan haal nou by jou PhD in die Ou Testament, en waar jy nou vandag is, 'n dosent in kerkgeskiedenis, en jy skryf 'n boek oor spiritualiteit. Jy vir ons sê, hoe hang die aksente in jou lewe saam? Okay, ek's 'n closet historian wat net wil weet waar alles vandaan kom. So dit is eintlik maar dieselfde. So ek spiritualiteit is 'n historiese event, jammer vir die Engels. So ek wil weet net wat is die tradisies van die kerk deur die eeue, hoe het hulle God ervaar en aanbid en verstaan? En as daar tradisies is wat weggeraak het in my eie tradisie, my eie geformeerde tradisie, wil ek net weet hoekom het hulle weggeraak? Ek wil verstaan wat die logika daar agter en ek wil hulle weer gaan haal en met hulle in gesprek tree en wonder of ons iets verloor het nie. So ek dink albei goed het maar met mekaar te doen. Ek dink ek is net verskriklik geïnteresseerd in die origin van goeders en hoe 'n ding verander oor die eeue en hoekom, sodat ek beter kan verstaan hoekom ons 'n ding nou doen soos ons hom doen en hoekom ons dit nie nou doen soos ons dit moet doen nie. So ek dink dis maar die van kleins af, ek is baie lief vir die geskiedenis om sin te probeer maak van waar ek is. So, in 'n sekere sin dink ek bind dit, maar alles wat ek doen by mekaar is daai tipe vraag. Hoekom, waar kom dit vandaan, help my beter verstaan, en dan ontdek mens eintlik ongelooflike rykdom goed, en daai rykdom wil jy mens mos dan deel. Dit help my baie om die boek te waardeer, komende van iemand wat hierdie soort instelling op die lewe het. En eintlik lees ons elke keer weer terug na die wortel van God. Ek sal later terugkom daarna, maar jy sê ook dat spiritualiteit hang diep saam met ons teologie en dan ook hoe mens die Bybel lees. So dit is hoe dit vir my gevoel het, jy met die Ou Testament begin en jy het nog altyd gewonder hoe is die Bybel deur die eeu gelees, dit het jou by kerkgeskiedenis gebring en nou is jy by daai belangrike aksent as het ware van te vra waar het ons goed langs die pad kwyt geraak. Ja. Nou, jy gaan later vir ons, soos jy nou hier aandui, vir ons deur die ritme of die struktuur van die boek neem. Maar dit is vir my baie interessant dat jy begin in die eerste deel by begeerte of dan verlange of om te smag na God. Jy sê dat die wederkerige verlange tussen God, dit begin altyd by God, jy sê dit aan die begin van daai deel, en dit word 'n wederwysige interaksie. Dit is eintlik die grondslag, die fundament van spiritualiteit. Wil jy vir ons 'n bietjie verduidelik hoe jy daai keuse uitgeoefen het?
miskien die in 'n sekere sin het Elna is skuldig. Sy het my genooi om te help met die spiritualiteitsblokke vir die MDivs en dan moet mens mos maar 'n bietjie lees. So jy moet literatuur lees in spiritualiteit en ek dink my eie ervaring met die ontdekking van daardie tipe literatuur is dat ek verras was oor die tradisies deur die eeue wat begeerte of desire of verlange of liefde, hoe jy dit ook al verwoord, in die sentrum gesit het en skielik net besef het, maar dis nie hoe ek die evangelie altyd gehoor het nie en dis nie hoe dit na my toe gekom het nie. Dat verlange sentraal is en as jy teologies daarna kyk, kan mens van verskillende plekke af begin om oor God te praat en die God se verhouding met God en mens te praat. En ek dink baie sterk hoe ek groot geword het, is dat die beginpunt van die gesprek is die sonde. En dan as jy met sonde begin, dan lei jou teologie na 'n sekere plek en dan is die fokus baie keer op wat is nou so in Afrikaans? Duty, plig. Seker goed, so maar as jy in liefde begin, dan dink ek beïnvloed dit hoe ek oor God dink, hoe ek oor myself dink, hoe ek oor ander mense dink, hoe ek die skepping dink, en dan maak sekere goed wat vir my altyd vreemd was in die geskiedenis van die kerk, rondom veral askese, omdat ons so groot geword het met werksheiliging en jy moet toch nou nie so hard probeer omdat die Here jou lief het en al daai goeders nie, maak dit dan net sin, want verlange bring jou op 'n ander plek as wat plig jou bring. So teologies is dit vir my meer bevrydend, as ek dit eerlik moet sê, om by begeerte te begin, 'n wederkerige begeerte in 'n sin, God se verlange na my en 'n geskape verlange na hom wat groei, as om te begin by sonde en versoening. En ek het net besef, as jy dan teruggaan na die teks toe, weer die Bybel toe, daarom begin die boek met metafore van begeerte. As jy dan net teruggaan na die teks toe, dan kom jy agter, maar dis oral in die teks. Die verlange na God. Dis in die psalms, dis in die profete, dis in Johannes Evangelie, dis orals. Want liefde is mos eintlik orals. So, en gaan lees jy dan terug in die geskiedenis van tradisies van spiritualiteit en belangrike manuskrifte of persone wat daar geskryf het, dan kom jy agter, maar dit is eintlik dis die draad wat alles aan mekaar bind deur die eeue. So ek wou dit weer voorsit. Dankie, ek dink dis 'n baie belangrike lens om by te begin en dit help my as jy dit so verduidelik. Jy het nou verwys na die tyd toe jy ek wil sê 'n blok aangebied het in die MDiv spiritualiteitsweek. Nou praat ons van 2010, 2011 by Volmoed en vir 'n hele klompie jare het Liesel dit so gedoen en sy het 'n hele oggend hier aan spandeer. En ek onthou dat sy altyd, as sy stilhou, was die hele kattebak vol boeke. Ons moes 'n hele paar keer loop om al die boeke, want sy wou die studente blootstel aan hierdie wêreld van nadenke oor God en die belewing van God se teenwoordigheid in verskillende tradisies. Ek onthou die reaksie van die studente was altyd so aha oomblik, dat hulle eie tradisies beter waardeer, maar dan ook dieper kyk en wyeer kyk na hoe ander tradisies met dieselfde vrae omgegaan het. Nou daarmee sê vir ons eintlik al so 'n bietjie van die aanloop
tot die boek Liesel. Hierdie is dan nou eintlik die vrug van baie jare se omgaan saam met studente met die vrae, die verrekening daarvan word nou eintlik hier te boek gestel. Ons is daarvoor baie dankbaar. Sê vir ons iets oor die titel en die subtitel. So, om aan te sluit by Elna is dat spiritualiteit in sy woord het twee betekenisse op die oomblik, kan mens altyd sê. So jy kan praat van spiritualiteit as my belewenis van God om dit te leef wat ek glo, my praktyke, die daagliksheid van my geloof. Maar spiritualiteit het die afgelope 30 jaar dwars oor die wêreld by universiteite ook 'n vakgebied op sy eie geword, 'n akademiese dissipline met sy eie metodologieë, sy eie nadenke. Soos jy 'n Nuwe Testament geleerde of skaler kry, is daar nou hierdie wêreld van spiritualiteit. En ek het net besef, as die studente by ons hierdie blok doen in hulle 5de jaar, het hulle 4 jaar se taal van Nuwe Testament. So hulle weet dan wat is die sinoptiese evangelies en hulle weet dan wat is Johannes, kan nou so 'n bietjie vaste gemeente wou praat, hulle taal. Hulle Ou Testament taal, hulle sistematiese teologiese taal, hulle daai taal, maar nou kom ek en ek het 1 week, maar hulle het nie die taal nie. So in 'n sin sal hulle nie eintlik regtig eers 'n boek oor spiritualiteit kan gaan lees en regtig verstaan wat hier aangaan nie, want hulle het nie die ABC nie. Hulle het nie die woordeskat nie, hulle het nie die vocabulary nie. So my idee met die boek was om die taal aan te leer. Dis hoekom is 'n woordeskat. So nou leer ek vir iemand taal aan, definisies van taal om 'n nuwe nie, maar om 'n wêreld binne die teologie te ontdek. Maar ek moet hierdie taal moet in die lig af. So die taal moet grondvat en daarom het ek moeite gedoen om dit dan te koppel aan historiese persone, aan historiese tekste, aan historiese kontekste, om die taal in konteks te verduidelik. Maar dan glo ek ook dat die taal van spiritualiteit op die einde alles omsluitend is. So, ek begin in die boek met begeerte en ek eindig met begeerte. Om te sê maar, ons is ook op pad na iets, of alles is, so ek wil daai konsep van gathering, die Engelse vertaling was gathering up all things, dis kom uit Efesiërs uit, maar in Afrikaans het daai spesifieke vers net niks vir my gesê nie. So om dieselfde idee te gee van die voltooiing van alles. So ek wou gesê, al hierdie taal waarmee ons werk, ek gaan nou met PowerPoint wys, alles het met mekaar te maak, maar op die einde het dit te maak met iets wat baie groter is as ons, 'n vervullende voltooiing. So die titel het te maak met dat alles het met alles te maak. Maar hier is 'n taal, 'n ABC, dat so die boek is nie bedoel om alles te sê nie. Daar's baie goed wat nie daar is nie. Die boek is net om jou te help om 'n bietjie van die taal te hê, dat as ek iets anders gaan lees oor spiritualiteit, of dit nou akademies is of net oor praktyke, dat ek tog net 'n bietjie beter verstaan waarmee ek besig. Want ons het nie regtig eintlik akademies en op ander vlakke in ons eie tradisie soveel kennis, sodat ons lekker weet om hierdie nuwe wêreld te navigeer nie. So dit is eintlik maar net soos half, kom ek help jou om hierdie wêreld beter te navigeer met woorde. Dit het my geweldig getrek, die titel al klaar, en ek dink jy help ons geweldig deur vir ons woorde te gee, maar ons weet woorde kan ook gevaarlik wees. Woorde kan wêrelde oopmaak waarbinne 'n mens veilig kan woon of kan jou bedreig, wat ook al. En daarom het ek baie waardering daarvoor dat jy woorde in konteks plaas, dat jy dit aan persone koppel, aan bepaalde tradisies, bepaalde klemme deur die geskiedenis, maar uiteindelik
ook die leser van vandag help om alles op 'n manier bymekaar te bring en te anker in jou eie verhouding en in die geloofsgemeenskap waarby jy betrokke is. Te help om jou te anker deur woorde te gebruik vir belewenis. En ons weet, dit is nie maklik om altyd geloofservaring te beskryf nie. Om Godstaal te gebruik is net so uitdagend en dikwels ook riskant, want hoe jy God beskryf is eintlik maar 'n manier hoe jy bely, hoe jy veronderstel is om te leef, nie waar nie. So, nee, ons waardeer dit dat jy vir ons deur daai proses vat, deur vir ons deur die geskiedenis te bring en telkens ook die risiko's uit te wys. Byvoorbeeld 'n woord soos begeerte. Jy sê, hoekom is 'n woord soos begeerte in ons tyd, kan dit ook gevaarlike kante hê, ons as het ware weer moet herwin, wat dit iewers in 'n oorspronklike proses vir mense beteken het. Jy het nou verwys na geestelike praktyke, dat spiritualiteit het te doen met taal, maar taal kan ook, behalwe dat dit verbaal is, kan dit ook nie verbaal wees, en dikwels bestaan meer van ons kommunikasie met mekaar uit nie-verbale taal. So ek het die goue draad rondom geestelike praktyke wat reg deur die boek loop, het ek baie geniet as 'n vorm van nie-verbale uitdrukking van wie ons is, wie sin ons is en hoe ons op grond daarvan veronderstel is om te leef. Nou jy verwys na praktyke wat onder andere geregtigheid beliggaam, kommunikeer of najag. Praktyke wat subversief werk met geweld in die samelewing en wat die oorsake, jy sê spesifiek die sistemiese oorsake van geweld wil aanspreek. Dis nie net 'n kwessie van ons terugtrek in spirituele praktyke of in afsondering om God se stem te hoor en God se teenwoordigheid te ervaar nie, maar die bedoeling is dat dit ons toerus om in die wêreld in te beweeg met nuwe perspektief. So die praktyke wat kwessies van geregtigheid aanspreek, en ook in die deel wat Francisca geskryf het oor plek, verwys sy onder andere na pelgrimstog en pelgrimstogte of pelgrimstog as protes. So dit kan verskillende boodskappe kommunikeer. Wil jy vir ons so ietsie sê oor geestelike praktyke wat kwessies rondom geregtigheid in die samelewing wil aanspreek? Ek dink hoe meer ek gewerk het aan die boek, hoe meer het my eie verstaan geskuif van dis nie wat jy doen nie, maar dis wie jy is wat jy doen. So keer 'n stereotypiese verstaan van sien nou maar 'n klooster of gebed of selfs spirituele praktyke as dis die goed wat ons doen want ons wil wegvlug omdat die wêreld is te erg. So kom ons gaan doen maar eerlik daai goeders want is veiliger. En ek dink dan het ons baie keer teruggekyk in die geskiedenis en baie van hierdie monastieke tradisies en goed gesien as juis 'n vlug. Maar ek dink dit was nie dit nie. So van die begin van die kerk af was alternatiewe vorme van leef was eintlik herinnerings aan God se teenwoordigheid en wat God wil. So dit het gekontras met hoe die wêreld lyk. En ek dink wat vir my fascinerend dan raak is dat op die ouene spiritualiteit die plek waaruit ek leef. So wat is die plek? So as ek wil intree in die wêreld en ek wil regtig 'n verskil maak in die sin van geregtigheid teenoor onreg, moet ek dit tog van iewers af doen.
ek moet tog 'n plek hê waar ek bewus word van wie God is en wie ek is en wat is dit wat God wil. Ek het gelees veral die boek van Michael Battle wat hy geskryf het oor Desmond Tutu en die hele ding van hoe jy net aan die voorpunt van 'n optog kan stap as jy baie tyd inrig om net stil te word en te bid. Sodat ek sal nie altyd dat spirituele praktyke kan figureer as 'n opstaan vir geregtigheid, soos 'n pelgrimstog, maar dit kan ook eintlik die plek wees waar ek kan gaan en iets kan gaan doen. Want ek dink dis wat ek baie keer ook mis in die wêreld wat ons bly is dat ons het verskriklik baie optredes vir geregtigheid, vir justice, maar dan sit geregtigheid vir geregtigheid syk. En die deernis wat eintlik daarmee gepaard moet gaan, is nie eintlik altyd sigbaar nie. So ek wil eintlik aanhaak met soos een van my gunsteling stories is van Pagomius wat in die ou woestynvaders, hy was die eerste ou wat 'n communal gemeenskaps tipe klooster in die woestyn begin het en dan mense aan die deur kom klop want hulle wil deel word van hierdie gemeenskap en dan het hulle buite gelos om te kyk hoe ernstig is hulle reg want op 'n tyd het 3 weke in die woestyn gebly en dan geklop elke dag. En as hulle uiteindelik inlaat dat hy uitgevind maar hulle is nie gedoop nie. Hulle is ook nie Christene nie. Maar die alternatiewe manier van doen het hulle aangelok. En dan daai middeleeuse idee van dat die liturgie, so omdat ek my gebede het en my ritmes en my liturgie, dis eintlik die goed wat die wêreld in stand hou. Sodat geregtigheid het ook verskillende gesigte. Partykeer is geregtigheid om aan te hou met jou liturgie, al val die wêreld om jou in stukke. Ander keer is geregtigheid om uit jou liturgie uit te kan gaan en daar te wees waar op daai stadium stemme teen iets moet wees. Ander kere is dit soos jy sê om op 'n pelgrimstog te gaan. So ek dink ons moet nooit die verhouding tussen God en geregtigheid vernou dat dit altyd net aktivisties is. Dit het baie meer te maak met die plek waaruit ek dit doen en daai plek moet ek genoeg tyd met God kan spandeer om my godsbeeld so en myself so te vorm dat ek met deernis vanuit 'n sekere plek kan gaan in die wêreld. Ek weet nie of dit sin maak nie. Maar so jy kan eintlik geen geregtigheid hê sonder spiritualiteit hê. Maak vir my verskriklik baie sin, dit gee 'n geweldige diepte dimensie aan enige vorm van verzet teen onreg, teen dit wat verkeerd is in ons baie stukkende wêreld. Maar dit versterk die kontras en dit maak dit ook vir my meer volhoubaar. Ja. As jy vanuit daardie rituele en geestelike praktyke gevoed word en in stand gehou word elke dag, dan neem jy dit as het ware na die liturgie van die lewe en kan daar ook 'n alternatief. Anders word dit soos jy gesê baie maklik aktivistiese dade sonder dat dit ook geanker is iewers in die God van geregtigheid. En dan verplaas jy ek dink wat vir my baie interessant is in die geskiedenis is dat hoe dit tog as jy reg in die geskiedenis ingaan stereotypes afbreek. So ons het ook baie keer die stereotype van mense is kloosters toe want hulle wou heilig word. Nou die heiliges waarmee ek te doen gekry het nooit gedink hulle is heilig nie. Dit is so
En ek dink ook nie dat jou dade van aktivisme is nie gegrond in die denke dat dis my dade wat die dinge gaan verander nie. Ja. Is op die einde word ek tog net 'n instrument van iets groters, maar hoe gaan ek onthou ek is 'n instrument van iets groters? Ek het nie gedink hulle maak 'n verskil in die geskiedenis nie. Hulle het net gedoen wat hulle gevoel het hulle is geroep om te doen. Dit is nogal 'n baie belangrike onderskeiding, dink ek. Dat dit deel was van hulle nederigheid, as het ware, gewoon omdat hulle met 'n ander realiteit gewerk het as hulle eie selfbelang of rol in die aktivistiese werklikhede. Ek wil vir 'n oomblik net weer terugkom, Liesel, ek luister na jou en ek voel die diep onderstroom van die Bybel in dit wat jy met ons deel vanoggend en dit wat die boek adem, dat die wesensaard van spiritualiteit vir ons terugneem na wie God is en dat ons onder andere, maar veral dan in die gereformeerde tradisie, in die Bybel ontdek wie God vir baie mense deur die geskiedenis was. Wil jy nie weer vir ons bietjie sê, hierdie samehang, ek wil amper sê, as ek jou reg hoor, dan sê jy, dit is die wesensaard van spiritualiteit. Dat dit ons noodwendig terugneem na wie God is, dit vra dat ons stil word, maar dit ons noodwendig terugbring by dit wat woorde in die grondtekste van die Bybel is. Ietsie oor daai samehang. Francisca was een keer daar. Wat ek baie met studente doen is, ek vat hom nou hier om 'n draai omdat ek iewers wil uitkom is. Ek vra vir hulle wat se tekste hou hulle van om te lees? Wat se boeke hou hulle van om te lees? En ek wil nie hoor die Bybel nie, die Bybel. Ek wil nou hoor hulle hou van 'n lekker misdaadstorie of hulle hou van 'n tydskrif of hulle hou van cartoons. Wat en as hulle die boek optel, soos ek lees altyd stories voor ek gaan slaap in die aand. Wat is hulle verwagting van die teks? So hoekom lees hulle die teks? Hulle het 'n sekere verwagting. En dan skuif ek net 'n bietjie na die Bybel toe, sê ek maar hoekom lees jy die Bybel? En dan sal meeste studente sê maar hulle lees die Bybel om hulle te troos, of hulle lees die Bybel omdat hulle soek 'n antwoord op een of ander lewensvraag, of hulle lees die Bybel omdat hulle moet preek Sondag, of hulle maar dan daai hele idee van teks as dit waartoe ek gaan omdat ek eintlik klaar besluit wat ek wil hê. En van die geestelike praktyke deur die eeue dink ek wil ons ook so soms 'n bietjie anders laat dink oor die teks en die woord in die Bybel. In die sin dat die teks is wat na my toe kom, is die teks wat my lees. Dat ek is eintlik die objek en die teks is die subjek. Dat ek word gevorm. En ek dink om daai balans veral in 'n gereformeerde tradisie, om daai twee goed bymekaar te hou. Om te weet aan die een kant het ek die verantwoordelikheid as 'n leraar om ordentlike eksegese te doen, goeie hermeneutiek, Sondag gaan preek, om regtig die teks in konteks, historiese konteks, genre ensovoorts op te breek vir mense. Maar aan die ander kant om ook toe te laat dat die teks my verander. Want dit is tog die veranderde ek wat dan uitgaan om iets te gaan doen. So daai twee goed bymekaar te hou. Dink ek is nogal vir ons 'n uitdaging in 'n baie woordgesentreerde wêreld waarin ons leef. So jy word gevoed deur 'n teks. So jou teks vorm jou wêreldbeeld, jou teks vorm jou godsbeeld, jou teks vorm dit hoe jy die wêreld sien, maar dit gebeur nie net in eksegese.
dit gebeur ook in stil word en in leefwyse en in meditasie en toelaat dat jy oop is vir dit wat daar staan. Die ongemak wat jy het as jy tekste lees. Want ons kan oor tekste gaan preek en dit so vir mense oopbreek dat ons al die ongemak wat in die teks is uithaal. Of ons kan toelaat dat ons met die ongemak leef. So ek dink vir my is dit nogal 'n uitdaging en vanuit 'n geformeerde tradisie om te weet dat in sommige situasies is ek bloot net die objek. Maar in ander situasies neem ek die rol in om hierdie teks oop te maak en te verduidelik. Maar in beide van dit is dit kragtig. Dit maak vir my baie sin en dit laat my net dink aan hoe 'n mens aanvoel as jy in iemand se teenwoordigheid is. En ek vermoed dit is ook wat gebeur het met die woestynvaders en moeders, dat daar was 'n aantreklikheid in die manier waarop hulle geleef het. Al het mense niks daarvan verstaan nie of nie daarmee saamgestem nie of wat ook al, hulle het iets uitgestraal wat vir mense aanloklik was, wat vir mense vertroue gegee het en wat hulle met hulle lewe in die dorpies of waar ook al kon laat aangaan, want iemand was namens my besig om die aangesprokene te wees of om God aan te roep ook namens my. En dit is nog eens iets wat ek dink 'n mens sterk aanvoel. Soos ons nou vroeër ook gesê het, mense wat sterk aktivisties is, hoe baie daarvoor te sê is, dan word dit vir my nog meer aanloklik as ek weet wat is die oriëntasie van waaruit mense daarmee besig is. Wat is die bron, wat hulle voed en dit in stand hou. Baie dankie vir daardie, dit help ons baie. Lisa, jy verwys in die boek na die potensiële waarde van dit wat jy hier doen, die reis waarop jy jou lesers neem, die potensiële waarde daarvoor vir Sub-Sahara Afrika. Wat is die droom wat jy via hierdie boek het vir gelowiges op die kontinent van Afrika? Ja, ek moet bely dat as mens doenig raak in die geskiedenis, dan is mens diep onder die indruk van die feit dat mens eintlik maar met jou Europese tekste werk. So as jy die geskiedenis van die kerk, hoe ons dit geleer het, wat ons dink is belangrike momente, wat ons dink is belangrike bewegings, wie is belangrike persone, wat is belangrike tekste, is eintlik maar weeslik Europees. En toe was dit nogal vir my 'n ding, maar hoe praat ek eintlik nou hierdie taal van spiritualiteit, maar ek leef op 'n ander plek. Ek leef op 'n ander kontinent. Hoe praat ek 'n taal van stilte in 'n baie loud kontinent? Hoe bring ek dit goed bymekaar? Veral omdat my studente ook uit omgewings kom waar stilte is vreemd. Sekere vorme van gebed is vreemd en dan dink ek, okay, maar is ek nou besig om wat is die kulturele implikasies van die goed ensovoorts? Maar dan aan die ander kant om ook dan te beleef hoe persone uit 'n baie besige omgewing tog waarde vind. So dit is die dialoog wat nie ophou nie, maar al wat ek net besef en is dat hoe meer blootstelling ons het aan die wye verskeidenheid van belewennisse en aanbiddings deur die eeue in die kerk, hoe oper is ons ekumenies vir mekaar.
So dis nie om te sê dis soos ons dit nou in Sub-Sahara Afrika moet doen nie. Ek dink dis meer om 'n erkenning te gee aan 'n verskeidenheid van belewennisse, want daar was die hele 2000 jaar van die Christelike Kerk 'n verskeidenheid van belewennisse. Dit was nie net altyd soos wat ek in my kerk was, soos ek groot geword het nie. So die oomblik as ek net 'n blootstelling kry van iets wat bietjie meer is, dan dink ek het meer deernis vir die omgewing waarin ek bly. Ek kan meer ekumenies daarmee omgaan. Aan die een kant en aan die ander kant verstaan ek my eie tradisie beter, en hoe beter ek my eie tradisie verstaan, hoe minder is ek bereid om dit te verdedig as die enigste, want ek verstaan dit deel van 'n groter konteks. So en toe ek die bietjie navorsing wat ek bietjie goed wat ek kon kry, het ek net besef dat ons het in 'n sekere sin in hierdie verdeling tussen spiritualiteit en teologie wat na die modernisme plaasgevind het, wat baie vreemd is, waar sy sê dat teologie, my nadenke oor God en my belewenis van God is twee aparte goed en dit met mekaar te maak. Dit is eintlik waar ons modernisme gekry het, dat in Afrika maak dit glad nie sin nie. Glad nie sin nie. So ons het in any case een of ander verdeeldheid, skeiding in 'n kontinent ingebring wat nie daai skeiding verstaan nie. En juist miskien as ons teruggaan na die geskiedenis van spiritualiteit deur die eeue in die Westerse kerk selfs, gaan ons eintlik meer waardering hê vir wat ons in ons eie kontinent klaar het. Want ons is bietjie skizofreens vanuit 'n sekere westerse na-moderne verstaan van dat jy praat nie oor geloof nie, jy praat nie oor ervaring nie, en dit is nie valid nie, teologie nie, om agter te kom maar dit was in die kerk nog altyd valid, en miskien moet ek dan die belewennisse van mense in my omgewing weer ernstig opneem. Dit is baie sterk gestel. Ek dink jy stel vir jouself en vir ons almal daar 'n baie kragtige uitdaging. En eintlik sê jy ons mag verras word. Ja, ons ja, en aangenaam so, want ek dink ekumene speel in sekere tradisies op die Afrika kontinent 'n baie, ek wil sê, 'n natuurlike en spontane rol, en om saam te werk oor kerk en selfs geloofsgrense heen, kom net dikwels baie meer spontaan, juist omdat mense in situasies van nood en krisis gedwing word om met mekaar saam te werk en dan vanuit 'n geloofsbasis dit te doen. Maar dat hierdie boek op die kontinent van Afrika verskyn, is vir my baie betekenisvol. En hoe gouer die netwerke, soos onder andere die Circle of Concerned African Women Theologians, wat binnekort hulle 35ste bestaansjaar in Ghana vier, as ook die Net Act, wat ook nou 35 jaar gelede in Kenia gestig is, as hierdie netwerke ook hierdie woordeskat in 'n breë sin van die woord kan herontdek en hulle eie daarby voeg, dan dink ek kan dit 'n baie ryk proses word. En juist daarom is ons besonder dankbaar dat die boek die formaat van 'n werksboek het. Dit nooi eintlik almal in en daag jou uit om woordeskat te vind vir jou eie ervarings, maar jy help ons deur dit ook vir ons te gee. Ek het nog een vraag en dan gaan ons later ook die gehoorgeleentheid gee om vir jou te vra. Sedert die verskyning van die Engelse weergawe het daar 'n belangrike hoofstuk of onderafdeling van die laaste hoofstuk bygekom, naamlik die oor plek, wat jy vir Francisca ingenooi het om haar perspektief op plek te gee. Miskien moet jy vir ons ietsie sê van die belang van daardie inisiatief van jou kant af, en dalk sommer vir Francisca aan die woord stel om vir ons te sê wat dit aan haar gedoen het. Okay, so ek was so 'n bietjie onder druk
om die boek klaar te maak teen laas jaar Augustus vir 'n NTA groep. So en dit het my net baie gepla dat space nie in is nie, ruimte, want ek is baie sensitief vir ruimte. En ek het nie gedink mens kan enigstens oor spiritualiteit praat sonder dat jy ruimtes, geografiese ruimtes in ag neem nie. So maar ek het ook baie goeie vriendinne waar sonder ek nie kan klaarkom. En ek het toe vir die Afrikaans het ek vir Francisca gevra om sy nie daai gedeelte vir sal skryf oor ruimtes nie, oor aanbiddingsruimtes, buiteruimtes, geografiese ruimtes, verstaan van ruimtes in die kerk deur die eeue. Want en dit pas eintlik by navorsing wat deesdae al meer gedoen word is spatial studies. Ek bedoel dit is 'n gegeewe navorsingsveld op die oomblik dat ons nie eintlik altyd regtig bewus is van hoe groot invloed ruimtes op ons het op ons verstaan van die wêreld nie. Ons verstaan van aanbidding, verstaan van dit nie. Maar Francisca kan enige tyd enigiets sê wat sy wil. Ja, jy maar vra wat jy wil hê ek moet praat presies wat ander gevra, wat was jou ervaring toe jy nou so 'n bietjie meer navorsing gedoen het oor kerkruimtes? Ja, so ruimtes is vir my baie belangrik omdat ek 'n baie visuele mens is, maar dit gaan nie net oor die visuele daarvan nie, dit gaan oor hoe 'n plek ruik en hoe hy voel en watter dinge hy by jou wakker maak. En in die lees daarvan het net gehelp. Ek dink ons het met die ontdekking van hierdie wonderlike ding van spiritualiteit en spirituele diversiteit het ons so opgewonde geraak dat ons maklik in geboue allerlei verskillende goed uit verskillende Christelike tradisies plaas en nooit regtig vra waar pas dit in, waar kom dit vandaan en wat kommunikeer dit nie. En omdat ons nooit regtig in ons eie studies gekyk het na hoekom lyk ons ruimte soos wat dit lyk nie. Waarom is die kansel op 'n spesifieke plek? Waarom is die mure meestal wit? Wat lê hier agter? En nie om daarmee te sê dit moet altyd wit wees nie, maar om te weet wat wil dit kommunikeer en wat wil dit by ons laat ervaar, want ons beleef ons spiritualiteit ook in ons liggaamlike ruimtes en in ons geboulike ruimtes en in ons geografiese ruimte. Klein dingetjies soos hoe dik is die mure van die gebou en wat maak dit aan die temperatuur in die gebou, het 'n radikale effek op hoe mense aanbid. Somme lank terug het ek al agtergekom, as almal so in die aand agter gaan sit in die kerk met 'n Pinksteraand, is die geheim, jy moet die voorste ligte aansit en die agterste ligte aflos, dan gaan hulle voorkom sit. Die minimum mense sal dan nou nog agter in die donker bly sit. So klein dingetjies wat ons instinktief begin doen het, en uit ander ruimtes uitkom en dan vra ons vir onsself, maar hoe dink ons regtig oor lig? Hoe dink ons oor lig in geboue en in aanbidding? En wat is die plek van donkerte in geboue? So al hierdie goed het by my opgekom. Ek moet sê, dit was vir my nogal 'n uitdaging toe Liesel dit vra. Ek het baie lank daar in 'n akademiese ruimte enigiets geskryf, moes weer gaan kyk hoe werk Harvard referencing en al die goed. Ja, dit was baie lekker en ek dink ook persoonlik, my dogter studeer op die oomblik interior architecture, so in ons familieruimte was dit 'n gepaste tema op 'n gepaste tyd wat ek baie geniet het. Dankie. Ek wil graag 'n opmerking maak oor oor wat jy gesê het, jy het vriendinne en vriende wat vir jou help skryf. Een van my vrese is dat jy te besig gaan raak nou dat jy akademiese pos het, dat jy nie meer genoeg tyd vir lees en dink en stil word mag hê nie. Maar ek wil jou bly aanmoedig om jou netwerk te ontwikkel en Francisca's en wie al wil in die lewe te betrek in jou inisiatiewe. Dit mag deel wees van
van jou volhoubaarheid in dit waarmee jy besig is. Ek wonder of dit nie nou 'n goeie tyd is dat jy vir ons so 'n bietjie deur die struktuur Ja, van die boek ek gaan baie kort wees. As dit ek is bietjie regterbrein. So die hele idee van die boek was dat jy moet dan kan krap. Jy moet dit kan oopvou. Jy moet 'n pen in jou hand kan hê. Dis hoekom dit 'n ringpunt is. Dis maar net anderste weet ek wat se use van dit ding. Dan het ek net hierso my idee wat ek gehad het is dat alles het met alles te maak. So die idee van integrating circles. So as ek sien om praat oor begeerte, praat ek eintlik oor gebed, praat ek in elk geval oor geregtigheid, praat ek in elk geval oor skoonheid, praat ek in elk geval. So dis nie die een ding en dan die ander ding en dan die ander. As ek oor die een ding praat, praat ek oor die ander ding. Dis in my so as die boek dele het, is dit nie dele soos dis een deel en dan dis 'n deel en dis deel en deel nie. Dis net om te sê maar as ek met die ding besig is ek eintlik met iets anders ook besig. So dit was die hele idee van die boek is eintlik so ek was net gefassineerd as jy gaan kyk. Ek het die quote hier, anyone who looks at the long history of Christianity, even in a cursory manner, recognizes that there are a bewildering number of ways in which people have attempted to live out the Christian life. En dan het mense gegryp na metafore. So dit is verskriklik interessant. Jy kry goed soos woestyn, leer, berg, tuin, pad, ascend, descend. Jy kry die mystieke tradisie, purgatio, illuminatio, unificatio. So is al die woorde wat ek gekry het en eintlik wat in die boek maar net is al die goed wat ek gelees het oor die eeue, oor die jare, oor die eeue, het ek net probeer dat die studente moet leer om vir myself 'n struktuur, in 'n struktuur in te druk en dis nou maar die struktuur wat ek op die einde gekies het. Gaan nou nie dit sê nie, is dat ek besluit het, so die eerste deel gaan maar net oor die verhouding tussen teologie en spiritualiteit ensovoorts. Maar ek het besluit, ek wil begin by begeerte, dan wil ek oorgaan na die hele ding van om leeg te maak, kenosis. So ek praat 'n bietjie oor die askese, oor die woestyn, oor gehoorsaamheid. En sodat begeerte maak dat ek dinge weeg en dat seker goed nie meer so belangrik is nie en ander goed is belangrik. So wat maak ek leeg omdat ek verlang? Dis maar eintlik waar dit is. Maar omdat ek verlang, wil ek ook meer weet. So ek wil luister, ek wil lees, ek wil praat. So die derde deel van die boek gaan dan oor deur die eeue verskillende forme van Bybellees, verskillende forme van bid, van wat is die rol van beelde, musiek, ruimtes, mystiek ensovoorts. So al die aktiwiteite van luister en praat. Maar dan nie soos om te sê dis die regte manier of dis soos mense dit moet doen nie, maar eerder om te sê hier is 7 maniere hoe dit in die geskiedenis gedoen is met voorbeelde. So dit pak maar eintlik net die taal uit van verskillende en dan gewoonlik maar met een of ander historiese voorbeeld. En dan het ek bietjie wegbeweeg van die vereniging idee wat jy in die klassieke mystiek kry om te sê maar verlang is ook om te leef. So wat as ek leeg maak, as ek luister, as ek bid, as ek praat, as ek stil word, dan leef ek ook. So dan gaan dit oor in geregtigheid, in skepping, ekologie, kuns, die heiligheid, volwassenheid, besluitneming, onderskeiding, die daagliksheid. En dan aan die einde van die boek het ek dan die metafore wat ons nou gelees het en dan het ek vir persone gevra wat ek ken van ander tradisies onder andere om net ietsie te sê oor, ek het 'n paar gekies, ek dink die tradisies wat ons miskien die meeste mee te doen kry, Benediktynse, Fransiskaanse, Keltiese tradisie, gereformeerd, evangelies, Lutherse tradisie. Dit het ek onder andere vir Felix gekry en ek het vir Vader Des gevra en mense wat in 'n tradisie staan om net so kort opsomming te gee van
dit is maar die hoofmomente van die tradisie op die hooffokus. So as ek Anglican is, dis wat dit beteken. As ek Luther is beteken dit Kelties ensovoorts, met 'n paar voorbeelde van moontlike boeke wat jy kan lees, en dan is die laaste deel van die boek het 'n redelike uitgebreide bibliografie vir mense wat verder wil gaan leer. So die struktuur, dus het ek net probeer sin maak van alles wat ek al die jare gelees het, om te sê, maar in watter struktuur gaan vir my help om daai goedes net uit te pak. En dit was maar die ritme waarop ek gegaan het. Verlange, leegmaak, bid, praat, leef. Kan ek jou van net terug te gaan na die sirkels hê, Ja. wat oorvleuel, ja, let dit. Ek dink dit is 'n beeld wat ek sal wil oor nadink, oor hoe alles saamhang en vervleg is met mekaar, en as jy oor die een ding praat, dat jy oor al die ander goed ook praat. En die oorvleueling is ook in hierdie illustrasie baie mooi, nuwe kleure wat gevorm word, waar verskillende kleure as dit by mekaar kom. Mense kan dit eindeloos gaan toepas as dit ware met al die aksente en tradisies. Kan ek jou vra sommer net vir 'n wille raaiskoot? Hier waar alles oorvleuel, Dis reg in die middel. Dis eintlik God. Jy sal dit Ek sal sê dit benoem. ek sal dit benoem as God, maar dan God en verlange. So op die ouende, maar God is in die sentrum, maar as ek dan vra ek om God nooi my uit om te luister. So as ek besig is om te luister, dan is ek eintlik besig om te bid, en as ek besig is om te bid, dan is ek eintlik weer besig om te verlang, en as ek besig om te verlang, dan sien ek miskien die skepping raak, en as ek die skepping raak sien, wil ek miskien iets gaan teken, en as ek iets gaan teken, wil ek miskien iemand gaan help, en as ek, wat my geplaat het in die middeleeuse mystiek, en van die goed wat ek lees rondom spiritualiteit, is dat baie keer word daar ingebou die idee van 'n ladder, of 'n prosesse, of fases. So dat eers is ek nou half bietjie minder van 'n gelowige, en as ek bietjie meer van 'n gelowige, dan my wees ek heilig op die ouene. Maar die hele idee van ek moet eers dan dit reg kry, en dan gaan ek dit kan reg kry, en dan moet ek dit kan reg kry, maar ek wil glad nie so dink nie. Ek hou glad nie van lineêre goeders nie, en ek dink jy en soos ek sê, alles het met alles te maak, en maar dat want dit is die volheid. Ek weet nie nou maak ek sin nie, maar so dis hoekom ek wil glad nie dit laat klink het asof jy moet leeggemaak word om te kan bid, om te kan leef nie. Dit werk nie. Want terwyl ek leef, is ek ook besig om te bid, en terwyl ek leef is ek ook besig om weer leeggemaak te word. So ek kom heeltyd terug na die verskillende goed. So dis nie 'n proses nie. Dis die geheelheid van ons geloof, en ek dink baie keer het ons te veel kompartemente. So dat die goed nie met aan mekaar raak nie, en omdat ek so bietjie, so ek sê, regte brein is, en Francisca sal dit verstaan, dat as ek dan besig is om iets te teken, of in te kleur, of 'n plantjie te plant, of whatever, is ek eintlik mos maar met dieselfde ding besig. Die verlange, die God, die skepper, die desire, die geregtigheid, die goed. So jy kan dan nie goed uit mekaar uithaal in kompartemente sit nie. Dit help my dat jy nie, toe jy nou hierdie projek onderneem het, ook die goed soort van lineêr beskryf het nie, van een fase na ander nie, maar dat jy eintlik die soort van spiraalgang van dit alles as 'n lens op die hele proses plaas, en daarmee voorsiening maak vir, ek wil amper sê, vir die messiness van die lewe self, vir al die baie emosies en goed wat ons elke dag beleef, te midde
van skoonheid en van sin en van stilte, is daar tog ook die daaglikse stryd tussen dit alles. En jy trek dit in hierdie spiraalgang van die lewe wat iewers vanuit 'n bron wat struktuur daaraan gee, wat sin daaraan gee, wat volhoubaarheid daaraan gee, wat dit bymekaar hou. So ek is baie bly oor wat jy sê in die kern gebeur. Dit herinner my aan David Ford, na wie jy ook verwys, wat skryf oor the drama of living, sê dat absoluut die vertrekpunt van die lewe en van spiritualiteit is that God desires us. Dat God begeer om met ons in 'n verhouding te lewe. Dit gaan ons verstand heeltemal te bowe. En dan die tweede ding sê, is for us to learn to understand what God desires. Dat ek sal begeer wat God vir my begeer. En dat dit die kern van alles is. En ek wil miskien nog net een ding sê, dan kan ons 'n bietjie vra, is dat juist dan, toe ek nou die laaste deel oor metafore het, ek toe maar besluit om 'n gedig te skryf want wat nou gebeur is, partykeer omdat ons hiërargies werk, of ons werk met prosesse, of ons werk met 'n sekere verstaan van die geloof, verstaan ons nie altyd mekaar se stories nie. Want vir my kan my geloofslewe 'n worsteling wees tussen goed en kwaad, en good and evil, en die duiwel en die bose. Vir iemand anders kan hulle geloofslewe iets wees van 'n pad waarmee ek op pad is. En vir iemand anders kan dit wees om net in donkerte te sit. En vir iemand anders kan dit wees om die mooi raak te sien. So ons het almal, en wat ons dan verkeerd doen is, ons vat beelde deur die geskiedenis, metafore wat mense gebruik om hierdie particular van hulle eie geloofslewe te beskryf, en ons maak hulle normatief. En dit is nie normatief nie, want dit is ook nie dieselfde oral altyd in jou lewe nie. So dis hoekom die metafore wat ek geskryf het gewerk met die idee miskien is dit hoe dit nou vir jou is. Maar al daai taal wat ek in daai stuk gesit het, is almal Bybeltaal. Dis almal uit die Bybel uit. Daar's niks van daai simbole wat nie uit die teks uitkom nie. En dit is almal taal wat gevind is iewers in 'n of ander vorm van 'n spiritualiteitstradisie of iets. So dis nie los van dit nie. So dis almal taal wat mense al oor die eeue gebruik het, maar ons kan nie hulle metafore en hulle belewenis normatief maak en sê dit soos dit is nie. Dis hoekom ek maar probeer het om die metafore dan nie normatief te skryf nie, te sê, maar daar's daar die metafore, die metafore, die metafore nie, maar te sê, maar kom ons neem dit as 'n gedig. Dit werk eintlik besonder goed, soos Francisca ook verduidelik. Terwyl jy dit so verduidelik, Liesel, besef ek net wat 'n geskenk hierdie boek aan die fakulteit is. Tussen beide, aan gemeentes, maar ook aan die fakulteit wat toenemend 'n ekumeniese fakulteit word, en vir hierdie studente om te verstaan, saam met mense op die ekumeniese raad, die leiers wat help om curricula te formuleer ensovoorts, om mekaar se tradisies beter te begryp. Al gebruik ons selfs dieselfde woorde, het dit nie noodwendig dieselfde verwysing in verskillende tradisies nie. En dit is 'n geweldige sterk instrument om respek en liefde en menswaardigheid as dit ware aan te moedig. Kan ons nou miskien net voordat ons verduidelik hoe die boek in praktyk gebruik kan word, kan ons dalk vra van Ja, ek het nou gedink ons hoef nie verskriklik lank aan te gaan, want ons lekker koffie daar buite. Ek het gedink, mense kan as 'n vraag van die kant af, anderste, miskien net 'n idee van, as mens die boek wil in 'n community of 'n gemeenskap of waar jy ook al ingaan, wil gebruik, kan mens 'n bietjie daaroor gesels, of in groepe, of as 'n groot groep. Want die hele idee is, dit is 'n werkboek. So dit moet gebruik word. Dit is nie net vir lees nie. Dit is interaktief, want mens wil tog gesprek uitnooi, en mens wil, ek dink, ergens neem met mense se belewenis van God. Ek dink dit is vir my nogal belangrik.
Maar miskien is daar eers vrae wat iemand net het oor op grond van wat ons nou gepraat het en die prentjies en so. Miskien net baie interessant, Sissel is die naam. Alles is. Baie interessant, ek is eintlik ingetrek oor die Sub-Saharan spirituality Ja. en in vergelijking met die westerse bestaan. Ja. And Sub-Saharan Africa is very loud, Ja. very loud, Ja. instrumental. So how do you, ek wil even vraag, hoe beleef jy die stilte in die geraas? Geraas in die sin van om hom te verheerlik in geraas, maar ook as 'n manier van stil wees in geraas. As jy hoor wat ek Ek sal altyd 'n kritiese vraag ook vra. So daar's maar twee kante. So my kritiese vraag is hoekom moet ons altyd geraas hê? Okay. So dis my kritiese vraag want baie keer my ervaring is dat ons baie keer die radio aansit of die televisie aansit of dan by mense gaan kuier omdat ons eintlik nie alleen wil wees nie en ons eintlik bang is vir stilte. So partykeer is daai ding van weet jy, dis my kultuur om altyd woorde te hê, is partykeer die uitdaging om vir my te vra, maar hoekom is ek gemaklik daarmee en myself soms op plek te sit waar ek ongemaklik is, want is soms 'n ongemak waar ons eintlik groei. So dis aan die een kant. En aan die ander kant dink ek wat musiek en daai goed anders maak wat is dat ek dink dit maak jou meer bewus van jou liggaam. Dit skep baie meer situasies waar ek my geloof met my hele liggaam die Here kan loof of prys of gebruik en op daai amper sorry ek sukkel vandag met my Afrikaans die in tune wees met myself is weer iets waar iemand uit 'n baie stil tradisie miskien iets van kan leer, maar baie keer is dit nogal goed om 'n tree terug te staan en te sê maar hoekom heeltyd geraas? Wat gaan gebeur as ons 15 minute dit nie doen nie? En wat is die voordeel van 'n ongemak? Weer eens daai, hoe leer ons by mekaar, so ek leer weer in so 'n gemeenskap baie meer daarvan om my liggaam te gebruik in aanbidding. So dis wat ek leer. Miskien leer jy weer iets anders in 'n gemeenskap wat baie stiller is van wat doen ek met stilte. En miskien kan Anna jou help want ek dink jou kulturele background Dit het my opgeval soos ek jou reg gehoor het dat jy verwys het na die stilte in musiek. in die musiek en in die dans en in die beliggaming van teologie. So daarin voel ek uitgenooi om te gaan dink hoe mense hierdie goed bymekaar kan bring. Hoe dit wat in stilte sê dan nou maar stereotypies in die westerse tradisie gebeur, hoe dieselfde goed dan gebeur terwyl mense dans in Afrika. Terwyl hulle sê, teologie word in Afrika gedans, nie noodwendig in die eerste plek geskryf of gepraat nie, maar fisies beleef en gedra. Ek kan miskien die gedeelte lees. Ek het gelees is 'n Amerikaanse vrou wat geskryf het oor wat sy navorsing gaan doen het oor sy praat van Afrikaner. En iets van die mystiek van musiek en die mystiek van die stilte en die musiek. En die konsep van joy unspeakable. En waar die interessante is dat die musiek en die geraas het die protective, sy gebruik die woord, die protective membrane geword.
om eintlik toe te laat dat 'n gemeenskap wat deur onreg gaan oorleef. Maar as ek dink aan 'n membraan, dan dink ek aan dit wat binne in die membraan is stil. It's silent. So jou musiek word, of jou geraas word op die einde die membraan wat iets stil binne vashou, want daai wat stil is veilig. En communal, en dit hou mense aan mekaar vas. So van buite af lyk dit nie so nie, maar omdat jy binne in die gemeenskap is, wat saam so aanbid, is jy eintlik stil binne in die membraan. Dit was vir my 'n mooi idee om aan te dink. Ja, Magnus? Dis baie dankie. Dis 'n mooi gesprek. Isak, ek dink jy nou ook in die praat oor kyk, oor sien, oor luister, oor lees of gelees te word. Maar ek besef in die oomblik ook die gedig gelees word en verwys word na dit, maar ook die boek self. Baie oor praat oor skryf nie. So ek het sommer gewonder op persoonlike, hoe dit vir jou was, ook skryf nie net oor spiritualiteit nie, maar miskien as 'n spirituele aktiwiteit. Beide so op digvorm, maar ook dalk die konstant van die werk. Ek glo baie daaraan dat you write yourself into being. Dis maar hoe ek daaroor voel. Ek het 'n boek van Julia Kristeva gelees oor Teresa van Avila. En sy het op 'n stadium die opmerking gemaak dat hoe weet ons wie is Teresa van Avila? Want sy het geskryf. So ek gaan nie weet wie Teresa is as Teresa haarself nie into being geskryf het nie. En of dit wat jy skryf reg heeltemal jy is ook maar altyd 'n vraag, maar dit is vir my is dit ek weet nie wat ek dink voor ek dit nie skryf nie. En ja, dis ook of dis so daar's niks en dan is daar iets, maar jy weet nie eintlik wat die iets is voor dit. So vir my is skryf is definitief is seker as jy wil sê spirituele ervaring. En dit maak nie saak wat ek skryf. Ek kan enigiets skryf. Ek kan goed met Chicago en Harvard en whatever of 'n gedig. Maar die om goed by mekaar te trek. So ek het Isabel sal weet, ek het so 2 keer al 'n ding aangebied oor skryf. Oor skryf, wat noem jy dit, meditasie. Waar ek mense uitnooi om te skryf en wat gebeur in so 'n oggend as jy net begin skryf en wat daar op die einde is en dit is iets wat dit so ek is nogal 'n aanhanger van ja. So ek sou nie vanoggend kon gepraat het as ek dit nie geskryf het. As dit sin maak. Ja, Chris. Dis nie so 'n praktiese vraag nie, maar ek is sommer net geïnteresseerd in my eie gedagtes. Ek het as 2 boeke geskryf van ouens wat sê ons is eintlik op die oomblik in post-normal times. Post-normale tye verwys na die klassieke tyd, modernisme, postmodernisme en post-normal times. En hulle sê dat die wêreld toenemend wegtree van die tradisionele, van die godsdienstig ortodokse en jy is op pad na 'n nuwe fase wat niemand eintlik onder woorde kan bring nie. Ons hang hier tussen die twee. En ek het sommer gewonder oor spiritualiteit. Kan spiritualiteit so 'n oorgang fasiliteer? Kan dit 'n voertuig word? Of is ons ook eintlik maar weer besig om post-spiritualiteit te beweeg? Karl Rahner het ons in die 60s geskryf, in the future, all Christians would be mystics or nothing at all. Daai ding bother my nogal, ek dink baie daaraan, ek wil in Duits kom met eintlik 'n bietjie anders oor, is dat, ek wil eers een ding sê, ek dink, ek is verskriklik versigtig om spiritualiteit en teologie te skei.
So ek dink wat gebeur nou in 'n amper 'n herontdekking van spiritualiteit is eintlik kom uit 'n verlange wat baie keer wat amper gebore is, amper soos uit die 18de eeu se baie sterk ortodoksie wat half 'n reaksie gehad het van 'n vorm van pietisme wat verskriklik klinies, rasioneel was, maar ons wil tog iets ervaar van God. So ek dink aan die een kant is die verlange na belewenis en ervaring kom uit, ek dink 'n postmoderne besef dat modernisme eintlik vir niks te gee waarmee ek in die oggend kan wakker word nie. Wat modernisme is nie goed vir my siel nie. As ek dit nou so kan stel. Dink die modernisme is goed vir ons siel nie. So nou soek ons iets wat goed is vir die siel. So nou kan ons twee goed doen. Ons kan either dan gaan en weer bo langs raak. So 'n bo langs spiritualiteit kry dan. Ek gaan almal gaan nou mediteer en almal gaan nou op een of ander retreat en almal soos ons kan weer 'n bo langs 'n feel good type of stuff want dit is dan 'n bietjie beter vir my siel, maar dan maak ek siel gelyk aan feeling good. So ek voel die uitdaging is en daarmee die probleem is net dat die kerk en die teologie en die Christendom in die westerse wêreld so negatiewe embarrassing ding eintlik is. Anders as in Afrika, daar is eintlik ons rede. So embarrassing is dat die mense in Europa soek ook vir hulle siele, maar hulle gaan soek dan hulle boeddhiste of wat ook al. As ons dit kon regkry om amper terug te keer na jou Bybelse waar dis iets wat so jou siel, maar dit gaan jou hele flippend siel vra. En dit gaan nooit populêr wees nie. So ek voel dat ons beweeg in al hierdie vlakke. So dit help my om te verstaan as jy sê ons is postnormatief of postsekulêr, soos baie sê. Dit help my om te verstaan hoekom soek mense nou goed. Dit help my die why verstaan. Maar ek is baie versigtig om iets te package en te sê maar dis presies wat ons nou nodig het. Want dan gee ek eintlik maar net vir mense wat hulle wil hê. Terwyl die spiritualiteit wat teologies gegrond is, vat ons terug na 'n plek waar ons moet doodgaan om te lewe. Ek hoop dit help. Ja, so, maar dat ons wel iets soek vir ons siele. Op die oomblik in hierdie postnormatiewe wêreld dink ek is waar. Maar ons wil nie ons siel opgee vir dit wat ons vir ons siel wil hê. Het is niet mijn opmerking of maar ik wil het net gemaakt heeft voor de christen die punt gemaakt met teknologie dan in John de Bruce's boek Westminster Sermon en in aansluiting bij wat hij ook zei bij die protestkarakter dat die teruggrijp naar vorige tradities protesteer ongemak met die huidige situasie. Ek kon net eintlik iets gesê oor jou vermoë om te skryf en die gawe om te skryf. Ek weet nie kry dit reg nie, om so baie te kan skryf dit wat jy lees. En dit is 'n wonderlike ding en ek het al vir jou gesê dat jy nie daarmee moet ophou nie. Dit help my baie en ek dink hierdie boek help ons juis in 'n tyd van op 'n meer oppervlakkig omgang met spiritualiteit. Om dit te plaas en om te agter te kom waarom is ons besig en waar kom dit vandaan. En die boek is regtig toeganklik en 'n inleiding daartoe wat dit vir ons baie nodig maak. So baie dankie daarvoor. Ek dink dit help my verskriklik baie op die oomblik. Ek wil sê net oor daai voorstelling. Ek stem saam met jou dat dit nie op 'n volgende fase is. Jy kan dit alleen sê omdat jy is waar jy is. Iewers 10 jaar gelede sou jy miskien dieselfde voorstelling gemaak het, maar jy sou
nie al die woordeskat gebruik het. So ons ek dink dis ook 'n belangrike punt in spiritualiteit vir ons almal, is dat jy is waar jy is. En dit is altyd 'n gelyktydigheid en ook diversiteit. Maar mense is waar jy is. Dit is al waaroor ons kan praat op daardie oomblik. Ja nee, baie dankie vir dit, want dit ek is verskriklik bewus daarvan my hele lewe lank dat mense geloofstaal praat wat ek nie include wat hulle vir my sê nie. So hulle sluit my eintlik uit, maar die ding is hulle weet nie hulle sluit my uit nie. So ek wil nie dieselfde doen nie. So daar's altyd die gevaar as jy nou mense inlei in spiritualiteit en dat jy dit gaan voorhou iets wat ek nog nie het nie. En dan is ek nie goed genoeg het. So miskien kan ons daarmee maar aanhaak by van hoe gebruik mens dan so iets in 'n gemeente opset kan mens. Wat kyk, as ek kyk is die boek eintlik nog geskryf vir die studente gewees, want daar is 'n bietjie van akademiese agtergrond. Maar dit is tog ook toeganklik, maar as mens mense ontmoet waar hulle is, hoe doen jy dit? Miskien kan ons so 5 minute daaroor praat en dan kan ons aangaan. Hoe dink julle sou julle so 'n boek kon gebruik in die konteks waar julle is? Of glad nie? Kan ek probeer? Toe ek in Simonium was, het ek daar 'n groep geërf wat ekumenische groep was. So dit was nie gemeentelede nie, en dit was nie 'n groep wat ek begin het. Was vir baie jare toe weg is daar, het ons die groep gestop. En ons het nou weer so jare wat gelede begin. Dieselfde mense nou doen ons dit op 'n contemplatieve manier. Doen dit saam. En ons doen dit op 'n ander manier, maar ons doen dit saam en so leer ons saam. So ek dink nie daar's 'n ander manier. Saam. Is daar nog iemand wat al ervaring het van die Ek is ook gewoon oor wat die opmerking lees en ook sê by die fakulteit, maar ek het ook nog gesê van die ekumenische groep en juist dan om te sê dat die woorde skat op 'n manier het moeilik maak om oor tradisies ook te gesels en te praat en op 'n manier dit wat geleer word in woorde te bring, maar juist dan uit die gedig het so mooi in die begin gesê dit was nou die skandal of die skandaalapparaat van dit wat so partikulier is of so. Ja, dus ek was nie opgewoon in daai sin te sê ons binne kerkgroepe maar ook oor ekumeniese grense kan en moet gesels. Ons eie maar ook gedeelde ervaring. As ek kan aansluit by Marnus, dit was in die vraag wat na sekere gedeeltes gevra word die opmerking gemaak dat die oomblik van ongemak juist die oomblik van groei kan word. So, ek onthou daar by die Andromeda Sentrum het ons altyd oor 'n drempel ervaring gepraat, as 2 goed wat met 'n mens gebeur in daai oomblik van mekaar te ontdek, as het ware op die drempel van mekaar se leefwêrelde en rituele te staan. En die eerste is dat jy verskriklik, of dat jy ongemaklik daarmee kan wees. Maar om daarmee te sit, om dit nie te probeer wegwens nie, want iets kan met jou gebeur in daai ongemak. En die ander ding is dat dit 'n oomblik van verwondering kan word. As jy ontdek hoe ander mense hulle geloof beleef, dalk deur ander kultuurelemente gekommunikeer of wat ook al, maar dat dit jou menswees en jou identiteit, jou verstaan van wie jy voor God is, mateloos kan verryk, maar dat dit nie
noodwendig deur sagte prosesse kom nie. Dat 'n mens dit vir jouself moet gun. Ek hou vreeslik baie daarvan dat jy daai ruimtes in die boek skep en elke keer moet jy vir jou sê, dis juis in daai oomblik van ongemak wat iets kan oopgaan en wat jy kan groei. Dit is ons is 'n groepie van wat hulle noem Patmos-bediening. En Elna, hulle is in Sinus omgewing werksaam agter Witzenberg, wye area. En hulle kom enkele kwartaal kom hulle Stellenbosch toe dat ons so op 'n sessie. En dit sou eintlik so ideaal wees as ons tuis, want hulle bereik letterlik duisende mense weer in hulle bediening. Maar as 'n mens dalk by hierdie sessies bietjie deur die boek werk en dat julle weer van hier uit miskien dat dit julle bediening bietjie rigting versterk, jy weet. Ek dink dit kan 'n baie lekker praktiese hulpmiddel wees vir ons om vir 'n tyd lank mee te werk. Ja, ek kan nou maar sê in my eie bediening het ek verlede jaar, kyk, Pinkster is ons maar 'n tipiese ding in ons tradisie. En dit word Pinkster bidure genoem, so ek het die gedeelte oor gebed geneem en elke aand een van hierdie maniere van bid hanteer. En geoefen en gebruik in die gemeente. En die reaksie van ook veral van ouer mense wat al die jare nie gedink het mens mag eers gaan kuier in ander tradisies se manier van doen nie. En wat dit vir hulle beteken het was baie ryk, soveel so dat ek hierdie jaar weer Pinkster op 'n manier aan die hand van die boek doen, rondom begeerte en verlange en daardie temas. So ek dink bloot in terme van die inhoud van die goed, deur net daaroor te praat in die bediening, is ons besig daarmee en skep ons 'n openheid binne ons eie baie keer geslote gemeenskappe om net minder seker te sê so maak ons en meer seker te sê kom ons luister, wat ek dink baie help. En ek dink my ervaring is mense soek ervaring, maar daar waar hulle ervaring vind, is daar nie altyd teologie nie. So ek is verskriklik versigtig vir spiritualiteit wat hang, wat fluffy raak. Sweef. Om te sê maar wat ek hiermee besig is, was in die eeue in die kerk, was die mense ook daarmee besig. En wat ek hiermee besig was, kan ek gaan vind in die Bybel. So dat die goed elke keer terugkom na jou basiese trinitêre oortuiging van God. Dat dit nie daai goed moet nooit los nie. Dis hoekom jy nie spiritualiteit sonder teologie kan nie, en teologie sonder spiritualiteit nie, want die twee moet mekaar voed. Anders raak dit of verskriklik kognitief, of dit raak so ervaringsoriënteerd dat daar geen teologiese fundament is. Wat die boek regtig vir my mee help, is om vir jou 'n beginpunt te gee van so 'n gesprek. Nee, dit is amper 'n onbedreigde beskrywing van so het mense deur die eeue gepraat. En dit is die soort woordeskat wat oor kontinente en oor geslagte en oor eeue amper uitgekristalliseer het. So dit is nie asof ons dit nou nie hoef te ontdek nie, dit lê daar, dit lê in ons grondtekste, dit gaan ons noodwendig daarin neem, maar ek wil amper sê die ongemaklike stilte wat daar soms kan gebeur, waar jy raak aan gebruike wat dalk net nie meer sin maak of lewegewend is nie, om hoegenaamd daaroor te kan praat. Maak dit vir jou as predikant dalk, Francisca, makliker om te sê, kom ons gaan kyk hoe mense dit deur die eeue gedoen het, en selfs die ouer mense, lyk dit vir my, het begin fyn luister wat jy daar doen. So, saam met die drie, ten minste die drie vorme van stilte waarna jy in die boek verwys, Liesel,
die Engelse silence, stillness en solitude, is daar ook hierdie ongemaklike soort stilte. Wanneer jy sekere goed aanraak, of raak jy dit nie aan nie, juis omdat dit taboe onderwerpe geword het. En Wil ek die opmerking maak dat kyk, daar is tegnies nêrens regtig stilte nie. Selfs al bly ons almal nou stil, gaan ons in die verkeer dinge hoor, sou ons in 'n vertrek wees waar ons alle klank uitsluit, gaan ons liggame se geluide hoor, hoe die bloed vloei in ons en dis meer. Maar jy raak gewoond aan die klanke en jy raak gewoond aan die kleure en die dinge rondom jou, sodat jy dit laterhand nie meer hoor nie meer raak sien nie. En om dan nou so 'n bietjie weg te staan van jou eie goed en jou eie belewenis, kom ons noem dit dan 'n tipe stilte, maak dat jy jou eie wêreld weer raak sien en die eie klanke en die musiek weer hoor wat jy as vanselfsprekend beleef het, en wat jy eintlik maar net ingewees het. Kyk, 'n vis sien mos nie regtig die water waarin hy swem nie. En net daai bietjie van 'n pouse maak dat jy dan weer jou eie water beleef en waardeer. En ek dink dis nou nog my laaste sê, dat ons wat iets terug is net, ek stem saam met die kritiek, want ek bedoel, ek wil nie erf of gaan haal uit die erfenis van die rykdom van gebed en meditasie en stil word, die toksiese seksualiteit van die middeleeue nie, of 'n sekere afbreekende liggaamsverstaan nie, of 'n sekere verskriklike verstaan van vroue. So jy ons is ook op 'n ander plek. So ons, as ons praat van retrieving, dan doen ons dit ook op 'n ander manier en hooplik gesonder, hooplik meer realisties, hooplik verstaan ons liggame beter. So ons gaan maar daar's tog hierdie rykdom en ek dink wat vir my net vreemd is van ons as Christene is dat in plaas van dat ons opgewonde moet raak omdat ons erfenis so groot is, raak ons so bang want ons so baie ander goed wat ons eintlik van weet nie. So dis waar eintlik dit. So ja, baie dankie almal wat gekom het, baie dankie dat jy gekom het, dankie Francisca.